Deense skrywer Soren Kierkegaard het in sy geskrifte 'n gelykenis oor die eindtyd. Dit gaan min of meer so. 'N Brand het op die agterverhoog in 'n groot teater ontstaan. 'N Nar wat deel van die toneelstuk was, hardloop toe vorentoe om die gehoor te waarsku. Uit, uit, die plek is aan die brand. Die gehoor het gemeen dis 'n groot grap, deel van die opvoering dis al. En het bloot hande geklap. Die nar waarsku hulle egter weer. Uit, uit. Hoe dringender sy oproep om die gebou te verlaat, hoe groter die applous. Volgens Kierkegaard is dit hoe die wêreld gaan eindig. Dit wil sê met die samelewing wat vrolik sit en hande klap, aangesien die waarskuwing oor die volëinding van die wêreld bloot grap is. Die volëinding van die wêreld en die gebeure in aanloop tot daardie gebeurtenis word deesdae ook afgelag. Die wêreld staar die ernstigste krisis sedert die sonvloed in die gesig. Om die waarheid te sê, Petrus self gebruik die sonvloed as 'n simbool vir die volëinding van die wêreld. Die wêreld van ouds is vernietig deur water. 'N Soortgelyke gevaar dreig in die eindtyd en Petrus waarsku in 2 Petrus 3 vers 10. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Nou dat ons teen hierdie kataklismiese gebeurtenis gewaarsku is, moet ons ook daarvoor gereed wees. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 22 April.